Wijn sê, hy kry seker comments, het ek staan nou, soos ons kry die hele tijd. Nee, my kant is gewoon, ek gaan hang jou self vet, Moffie. Ach, kak man. Sorry. Jammer dat jy dit het. Die wereld is een lelike plek. Weet jy wat, hierdie boek maar net die busje deel. Baie, baie dankie julle. Hoekom duik jou tiet in? Hulle het dit ingesuig. Hulle het te veel gesuig. Iemand het gebeld, hulle het aan suig.